Nou vir julle wil wys is die sleeve anchor en die expansion bolt. Wat ons hier gedoen het, vir die sleeve anchor het ons nou 'n 12 mm boor geboor met hierdie heavy duty sementboor daar in daai baksteen en met die 14 mm boor het ons 'n gat in daai ene ingeboor. Nou die twee goeders wat 'n verskil op hierdie twee is die volgende. Jou sleeve anchor kraak nie so maklik 'n baksteen nie en is ook baie maklik om in te sit. Jy draai hom net heeltemal los, sorg dat die moer so bietjie uit is, sodat jy nie die skroefdraad gaan seermaak nie. Sit hom op daai gat en vat jou hamer en dan tik jy hom net daarin op sy plek en nou kan jy die moer net maklik afhaal. OK, net so. So hierso gaan ons nou die expansion bolt insit. Nou die verskil van hom is, jy moet hom heeltemal uitskryf. En hoe hy werk, as jy hom vasdraai hierso, sal jy sien die bekkie strek hierso heeltemal oop en dis wat hy hom vastrek. So ons moet hom eers heeltemal losmaak. En dan gaan ons hom nou, gaan ons hierdie stuk yster daar vasskroef. Nou hierdie gate het ons nou ook geboor met die titanium staalboor wat baie skerp is. So baie eenvoudig, daai ene gaan daar oorpas en wat ek al gewoonlik doen, ek sit die bout deur die gat, skroef hom gou vinnig op sy plek. So. Tot lekker teenoor. En nou druk jy hom net in die gat in. En hy is daar en jy sit daai nou oor sy gat en jy sit die moer net bo-op. En nou vat jy maar net jou moersleutel en jy draai hom vas. Daar sy. En nou skop hy kakietjies lekker oop. En hy trek hom vas daarso. Nou net so 'n bietjie reguit maak en ons vat die ander spanner. Ons draai die ene net hier vas. Daar sy.